Geliefde gemeente, ons staan vanavond stil by Psalm 146 as lofpsalm. Ek lees uit die 53 vertaling. Psalm 146. Halleluja, loof die Here o my siel. Ek wil die Here prys solank ek lewe. Ek wil psalm sing tot eer van my God solank as ek nog daar is. Vertrou nie op prinse, op die mensekind by wie geen heil is nie. Sy gees gaan uit, sy keer na die aarde toe. Op daardie dag is dit met sy planne gedaan. Welgelukzalig is hy wat die God van Jakob het as sy hulp, wie sy hoop op die Here sy God, wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is, wat trou bly tot in ewigheid, wat aan die verdruktes reg doen, wat aan die hongeres brood gee. Die Here maak die gevangenes los, die Here open die oë van die blindes, die Here rig die wat gebo is op. Die Here het die regverdiges lief. Die Here behoed die vreemdelinge, hy rig wees en weduwees weer op. Maar die weg van die goddelose maak hy krom. En dan het die laaste vers, vers 10. Die Here is vir ewig koning. Jou God, o Sion, is van geslag tot geslag. En dan sluit die psalm weer af met die woord. Halleluja. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons staan vanaand stil by Psalm 146, 'n lofpsalm. Dit is een van die laaste 5 psalms, die eerste van 5 halleluja psalms. Elkeen wat begin met die woord halleluja en eindig met die woord halleluja. Vir ons kinders, die woord halleluja beteken loof die Here. En so begin ons psalm met die eerste 2 Hebreeuse woorde halleluja. In vers 1, halleluja, loof die Here. Die psalmdigter, geliefdes, begin nie net met halleluja en volstaan daarby en stop daarby nie. Dit is wat ons hier moet raak sien, hy begin met halleluja en hy hou daarmee voort in sy woorde, loof die Here, o my siel, vers 1. Ons kan sê 'n konstante lof aan die Here, 'n volhardende loflied aan Jahwe, die ware verbondsgod, 'n aanhoudende lofprysing, halleluja, tot die God van die verbond. Dit is wat ons hier hoor in Psalm 146. Dit gaan nie oor my as mens nie, dit gaan nie oor die eie ek nie. Dit gaan oor die lof van ons Here, halleluja, die ware verbondsgod, die ware redder, die ware verlosser. Want dit is wie hier die psalmdigter besing, hier in Psalm 146. Wat die psalmdigter gelei deur die Heilige Gees hier sê is, halleluja, want dit is waaroor die lewe gaan. Dit gaan oor die Here en niemand anders nie. Dit gaan oor die Here hoe hy homself openbaar het as die God van die Exodus, die God van die uittog uit Egipte. Maar nie net dit nie, oor hoe hy homself waarlik reg deur die Ou Testament geopenbaar het as die Heilige, die Verlosser, die Redder in die lig van hom wat op pad was, reg deur die Ou Testamentiese erediens, die tabernakel, die tempeldiens, die ware Verlosser wat heenwys na hom as die Messias. Dit is waaroor die woord halleluja ook hier in hierdie psalm gaan. Alles wat heenwys na Jesus Christus, die ware verbondsmiddelaar, ons verlosse. En dan begin hierdie psalmdigter deur te sing, loof die Here, halleluja, want hy is die ware lewe. Dit is wat daardie woord beteken. Hy wat die ware lewe bring. Aan hom kom alleen die lof toe. Bedoel hulle nie net die uiterlike halleluja nie, maar ook die ware inhoudelike halleluja, die lof aan die Here alleen. Loof die Here. En dit is waartoe Psalm 146, geliefdes, ons ook as gelowiges, as Nuwe Testamentiese kerk, ook vanuit die Ou Testament af oproep. Dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan nie oor die mens nie, dit gaan nie oor die eie ek nie. Allermins. Dit gaan oor die lof aan die Here. Dit gaan oor ons lewe as halleluja. Bedoelende God alles. Soos Calvin reg deur sy bediening ook gesê het, God meer en die mens moet minder. Want aan God kom die eer toe. Soli Deo Gloria, aan God al die eer. Psalm 146, geliefdes, leer ons nie net waaroor die lewe gaan nie, maar ook wie die ware lewe is.
En as ons deur die geloof weet wie die ware lewe is, dit is juist hoe ons dankbaarheidslewe as Nuwe Testamentiese kerk ook moet inrig. Want, leer ons ook verder, dat die verkondiging van die evangelie, geliefdes, gaan nie oor ons as mens nie. Daar die blye boodskap gaan oor die ware mens, die seun van die mens, Jesus Christus. Jy kan nie jouself verkondig nie. Dit gaan oor hom wat jou gered het. Jy is en bly die geredene. En as geredene, jy as gegrypte, lewe nie vir jouself nie. Dis toch 'n lewensbeginsel. Jy is geroep om die Here te dien. Jy is geroep om God in jou lewe en in jou roeping en in jou dankbaarheidslewe God te eer en sy hande werk raak te sien. Dit is waartoe ons geroep word as Nuwe Testamentiese kerk. Dit gaan oor hom wat jou as sy kind geroep het. Die begin is hy en die einde is hy. En daarom moet ons ook ons lewe begin en eindig met halleluja, lof aan die Here. Dit is waarvan ons lewe moet vol wees. Geliefdes, dit laat dink ons aan Paulus' woorde aan die Filippense waar hy bely het, en ek haal hierdie woorde aan, in Filippense 1 staan daar, vir my is die lewe Christus en die sterwe 'n wins, bedoelende 'n lewe vol van lof, 'n lewe vol van halleluja. Nie ek nie, maar hy alleen, God meer en ek moet minder. Soos vers 2 sê en volg saam met my, 2a en 2b sê, solank as ek lewe, solank was wat ek nog daar is, moet die lof aan God wees, die begin en die einde van my lewe, die begin en die einde van my dag. Die halleluja wat alles moet omspan en alles basies moet omarm, soos God ook die alfa en die omega, die begin en die einde is. Daarin moet ons hom navolg in ons diens. Paulus sê in Galasiërs 2 vers 20, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in en deur my. Geliefdes, in hierdie oproep van Psalm 146, hierdie lofpsalm, in die lig van Galasiërs 2 vers 20, word ons verder opgeroep in vers 3 en 4 as waarskuwing en volg saam met my. Die lof aan God, die halleluja, moet nie net uiterlik die begin en uiterlik die einde wees nie, maar ook waarlik innerlik tussen hierdie twee pole in my lewe. Dit wat tussenin gebeur, reg deur jou hele lewe. En voordat ons by vers 3 en vers 4 gaan stilstaan, in die lig van ons psalm, net iets kortliks oor die gedagtestruktuur van psalm 146. Hy val mooi in drie gedeeltes uit. Verse 1 tot 2 wat handel oor die lof aan God, sê vir ons, kyk op. Vers 3 en 4 wat handel oor moenie op aardse prinse vertrou nie, sê vir ons, kyk in. Kyk in jou lewe in. En in die derde plek, verse 5 tot 10, wat handel oor die vertroue op God, in die derde plek, kyk in. Kyk na hom. Dit gaan hier in wese, geliefdes, in Psalm 146, oor die verheerliking van God, wat teenoor die verheerliking van die mens staan. Verse 3 en 4 waarskie ons oor ons manier van kyk as gelowige, bedoelende op wie vertrou ons, en in hierdie inkyk, in die tweede gedeelte van ons teks, op wie stel jy jou vertroue as kind van God? Op wie en wat is jou hart gefokus? Waarvoor klop jy en waartoe klop jy? Vanuit die lof aan God, geliefdes, waarin en waardeur moet ons opkyk? En vanuit die opkyk, vloei ook die inkyk deur die geloof kragtens Godse gees. Die waarskuwing van God kom vanuit Godse genade en Godse liefde, waar die Here in vers 3 en vers 4 eintlik vir ons sê, my kind, pas op. Vertrou nie op prinse nie, sê die 53 vertaling. 83 vertaling sê, moenie op magtiges vertrou nie. Die nuwe direkte vertaling sê, moenie op vooraanstaande mense vertrou nie. Geliefdes, ons hoor hier in vers 3, 'n sterk goddelike negatief. Moet nie, pas op, moenie op aardse prinse vertrou nie, sê die Here. En hoe kry ons dit reg? Gelei deur die Heilige Gees, kyk in. Kyk in na jou eie hart. Kyk in die lig van die opkyk na God.
Want daartoe word ons geroep en daartoe word ons gewaarsku deur hierdie goddelike negatief, die sterk negatief. Want het handel in wese oor die verheerliking van God en die verheerliking van die mens. Die grootheid van God versus die nietigheid van die mens. Die almag van God versus die kleinheid van die mens. Geliefdes, in hierdie waarskuwing van die inkyk op ons lewe, die inkyk op ons harte, lê daar vir ons 'n groot geloofstoets in opgesluit. Die toets van, met hierdie een vraag, wie dien jy werklik? Voor wie en wat buig jy werklik elke dag? Geliefdes, hierdie is nie net 'n lukraak vraag met 'n lukraak antwoord wat daarop volg nie. Die Here wat ons in hierdie Halleluja psalms op, 'n psalm oproep, om hom alleen te dien, hom alleen te loof, hom alleen te gehoorsaam, hom alleen te eer, vra van ons hier in hierdie opbou van hierdie psalm, kyk in. Kyk in jou hart in. Wie dien jy werklik? Die nietige mens, die mens uit die stof van die aarde, as kontras wat staan teenoor die ewige God. Volg saam met my, daar staan in Genesis 2 vers 7 hierdie woorde, die mens geformeer uit die stof van die aarde, Genesis 3 vers 19, totdat jy terugkeer na die aarde, want daaruit is jy geneem, want stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. Kyk in my kind, wat sien jy? Geliefdes, hierdie woord mensekind in die 53 vertaling in vers 3, gryp terug na hierdie twee verse uit Genesis 2 en 3, bedoelende kyk terug. Wat sien jy? En as jy op hierdie manier, in die lig van Genesis 2 en 3, deur my woord in Psalm 146 geroep word om in te kyk, nie net wat sien jy nie, maar wie dien jy? Soos vers 3 sê, die mensekind by wie geen heil is nie, bedoelende by wie geen redding of verlossing is nie. Is dit die mens wat jy dien, my kind? Want dit is wie die mens is in die lig van Genesis. Ons lewe en ons redding lê buite ons in Christus Jesus. En dit vloei vanuit Christus. Hy is die ware lewe, hy is die ware redder. Dit kom nie vanuit 'n aardse mens nie. Christus het sy lewe vir ons kom gee, sodat ons nie die lewe in aardse prinse of aardse mense sal soek nie. Sodat ons nie ons vertroue op mense sal stel nie. Geliefdes, met hierdie sterk negatief, gee die Here as het ware vir ons geloofsekerheid. In 'n baie onsekere en donker en die mekaar wêreld, bedoelende die sekerheid oor die pad wat ons nie moet loop nie. Ons kan sê, 'n negatiewe sekerheid. Moenie op aardse prinse vertrou nie, staan hier. Hulle by wie daar geen redding is nie, hulle by wie daar geen uitkoms is nie, hulle by wie daar geen verlossing is nie, dit is alles aards, dit is tydelik van aard. Dit is kort van duur. Geliefdes, die feit dat die Here vir ons sê, moenie op aardse prinse vertrou nie, beteken nie, aan die ander kant, dat ons as gelowiges op 'n afstand moet staan en kyk, of mekaar op 'n afstand moet staan en aangluur, of besig moet wees met verdagmakery, of om draaie om mekaar te loop nie. Nee, dis nie wat ons teks sê nie. Wat die Here ons hier leer in ons teks, is om die enorme afstand tussen die ewige God en die aardse mens te kan raak sien. Die mens is in sy sondige natuur feilbaar, hy kan foute maak, want die mens, geliefdes, is nie die norm nie. Die verwysing na prinse in vers 3, is om die verwaandheid en die hoogmoedigheid van die sonde, van die natuur van die mens, op die oppervlak te bring, sodat ons dit sal raak sien. Die mens is kragtens die sondeval, nie meer 'n dienaar van God nie, maar 'n slaaf van die sonde. Die mens het in Adam en Eva hulle rug op God gedraai. Die mens het na die sondeval die prins van die duisternis begin dien en begin vertrou. Dit is die agtergrond van die woord prins hier in vers 3. Die agtergrond van die donkere sondeval, waar die mens verlei is om homself te dien en om homself te red. Bedoelende, in die lig van vers 3 en 4, die prins, iemand wat nie eerlik is voor die Here in sy godsdienst nie. Iemand wat nie sy sonde erken en bely nie, maar daarin voortlewe en dit kies.
Iemand wat in sy verwaandheid voorgee wat hy nie is nie. Iemand wat 'n vormdienaar is, 'n eigelaar, 'n toneelspeler, sonder die ware inhoud van die geloof. Iemand wat homself voorhou as die kind van God, maar wat die ware leer baie keer verdraai, dat het by hom moet aanpas. Geliefdes, hoor u hier in hierdie goddelike spieël as waarskuwing waarop ons moet inkyk. Dit is waartoe die Here ons roep. Ons hoor die woorde van Paulus in 2 Korintiërs 11, en ek haal aan daar staan, want sulke mense is valse apostels, bedrieglike arbeiders, wat hulle self verander as apostels van Christus. En geen wonder nie staan daar, want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks besonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van die geregtigheid nie. 'N enorme waarskuwing. 'N spieël van waarskuwing. 'N kyk in wie dien jy? Wie volg jy? Volg jy die prins van hierdie wêreld of volg jy die koning, die ware koning, Jesus Christus? Dit is die vraag wat ons onsself moet afvra. Maar in hierdie sterk goddelike negatief geliefdes lê hier 'n geloofstoets. 'N Toets van onderskeidingsvermoë. Dit is wat Adam en Eva verkeerd gedoen het. In plaas van om op God te vertrou, maak hulle verkeerde keuses. En laat hulle onderskeidingsvermoë agter by die agterdeur staan. Kyk hulle horisontaal na antwoorde. Kyk hulle horisontaal na vertroue. Kyk hulle horisontaal na mekaar. As prinse stel hulle vertroue op die prins van hierdie wêreld, die Satan, die gevalle engel, in plaas van op hulle Vader, die Here. Maar geliefdes, genadiglik het God in sy genade afgebuig na ons toe wat dood was in die sonde. Hy het ons kom herstel in die bloed van sy seun Jesus Christus, sodat ons nie meer in die duisternis van hierdie wêreld sal wandel nie, maar dat ons deur die lig van sy woord elke dag sal lewe. Dat ons sal stry teen die sonde, maar dat ons ook sal stry teen ons eie menslike sondige natuur. Met die geloofstoets voorhande. Daar is net twee geliefdes tipe mense wat voor 'n mens staan in die lig van vers 3 en 4. In die eerste plek, 'n geloofsdienaar van God wat deur die geloof lewe. Of aan die ander kant, in die tweede plek, 'n prins van hierdie wêreld. In die eerste plek, hy wat leef tot eer van die Here, deur die geloof lewe, sy ware lewe en vertroue op in Christus soek, of dalk aan die ander kant die tweede persoon, of wat tot eer van homself lewe, wat deur sy hoogmoed en sy eie eer soek, wat deur manipulasie as het ware homself dien, wat narcisties as prins van hierdie wêreld homself so kamoufleer as een vrome mens wat besig is om die Here te dien, maar eintlik dien hy homself. In plaas van om op te kyk in die geloof. Geliefdes, God roep ons om as geloofsdienaars teenoor hom elke dag te kniel en te leef. Wat besef onder wie se gesag ons staan. Wat hierdie geloof alleen lewe tot eer van sy naam. Wat in die geloof in die eerste plek wegkyk van homself. Wat in die geloof inkyk na sy eie sonde. Nie om daarin te lewe nie, soos die prinse van hierdie wêreld nie, nee, maar om daarvan myself te bekeer, dit agter te laat en my uit te strek na dit wat voor is. Daarin lê die geloofstoets in opgesluit. Maar nou dat ons geliefdes weet, in die tweede plek, waartoe ons gewaarsku word, in hierdie spieël van God se woord, waarvoor ons moet wegvlug, en waartoe ons moet inkyk in ons lewe, word ons in die derde plek geroep, om heen te kyk. Jy het jouself herinner, in die begin het ons gesê, kyk op, in die tweede plek kyk in, maar nou in die derde plek, kyk heen. Waartoe moet ons heen kyk? Na wie die Here is. Dit is waartoe ons moet heen kyk, in die derde plek. Nie vaskyk in die prinse van hierdie wêreld nie, maar heen kyk na die ware koning wat hemel en aarde geskep het. En volg saam met my in die teks, daar in die skuifie in die regterkant, Verse 6 tot 10, hier vind ons 12 deugde vir ons kinders, 12 eienskappe van wie die Here is. Vers 6a,
Hy is skepper en hy is maker, vers 6b, hy is een ware verbondsgod, vers 7a, hy is die redder, vers 7b, hy is die onderhouer van dit wat hy geskep het, vers 7c, hy is die bewaarder van ons siel, vers 8a, hy is die ware wonderwerker, vers 8b, hy is die herder, vers 8c, hy is die barmhartige en liefdevolle God, vers 9a, hy is een verzorger, vers 9b, hy is ook een trooster, Vers 9c, hy is een regverdige God. Vers 10, hy is een ewige koning. Dit is wie hy is. Dit is waartoe ons moet heenkyk, geliefdes. Na God in Christus. Ons moet nie vastkyk in die aardse prinse van hierdie wêreld nie, want hier is die punt van vergelyking, geliefdes. Dit klop nie. Die verheerliking van God in die lig van die 12 deugde, of in die lig van hierdie 12 eienskappe van wie God is, kan nie vergelyk word met die een eienskap van 'n sondige aardse prinsmens nie. Dit klop nie. Dit klop logies nie. Dit is wat die Here ons hier wil leer. Hy kan met niks hier op aarde vergelyk word nie, want dit klop nie. Die aardse sondige sommige liefdes klop nie. Sodra jy vanuit 'n aardse oog kyk, geliefdes, vanuit die oog van 'n aardse prins, klop dit nie. En dit hoor ons in 1 Korintiërs 1:23, dit was 'n struikelblok vir die Jode en 'n dwaasheid vir die Grieke. Om Christus en die mens op dieselfde vlak te plaas, dit klop nie. Maar sodra jy, geliefdes, vanuit die hemel kyk, vanuit 'n hemelse ware oog kyk, van die ware koning Jesus Christus, dan klop die somme. Dan klop die somme hier op aarde net deur sy genade. Dat een vir baie gesterf het, dat hy ingestaan het, dat hy ons kruis op sy skouers geplaas het, dan klop die hemelse ewige somme. Die een wat die kruis van sy kerk op sy skouers geplaas het. Dan klop die hemelse somme, geliefdes, alleen deur sy genade. Want hy het sy lewe gegee, sodat ons deur sy genade somme, een vir baie, ons lewe en ons keuses in sy genade sal speel. Dat ons nie sal vaskyk in die prinse van hierdie wêreld nie, geliefdes, want daarin klop die somme nie. Maar dat ons in die tweede plek sal heenkyk, deur die genade oë, die verlossende oë, die reddende oë van God in Christus, wat sy lewe gegee het. Sodat ons waarlik kan deel in sy genade, kan deel in sy hemelse somme, wat klop, een vir baie, een vir sy kerk, sy kinders. En dit is wat ons moet leer, geliefdes, in hierdie optelsom van Psalm 146, soos Matteus 10 sê, en ek haal aan daar staan, hy wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Nie vanuit 'n aardse prinsoog nie, want daarin gaan die somme nie klop nie. Ek lees daar die vers weer, maar vanuit 'n genadigde oog, vanuit Godse oog, dan klop die somme in die lig van die bloed van Jesus Christus. Ek lees het weer, hy wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Geliefdes, in die genade van Christus, daarin klop die somme hier op aarde. Want daarin lê die ware lewe. Daarin lê die ware geloofsomme wat deur God gemaak is. God se optelsomme. Vir die wêreld klop dit nie. Vir die Grieke en die Jode was dit dwaasheid. Maar vir die Here sê ons Here Jesus Christus hier in Johannes 12 vers 25 hierdie woorde: Wie sy lewe bo my lief het, verloor dit. Wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige lewe behou. God se optelsom. Geliefdes, en hiermee sluit ons af. Hou vas. Hou vas in die geloof aan God se hemelse optelsomme. Besop vir die prins van die wêreld se aardse somme. Want daardie somme, geliefdes, klop nie. Kyk op. Kyk heen na God se genadesomme in Christus. Want in Christus is God se genadesomme genade. Dit klop. Want daarin lê die ware lewe, in God se optelsomme
in sy seun Jesus Christus. Hy het sy lewe vir ons gegee. Hy het die som totaal, kan ons sê, van sy liefde vir ons gegee. Die som totaal van sy liefde is sy seun Jesus Christus. En daarom vra die Here vir ons, in Psalm 146, daarom vra hy van ons die som totaal, ook van ons lewe. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dank en ons loof U, O Here, vir U genade. Ons dank U, O Here, dat ons in hierdie Ou Testamentiese Psalm, Psalm 146 as lofpsalm, Halleluja lied, dat ons waarlik die lof en die Halleluja hierin kan hoor. Nie net in die lig van die Ou Testament nie, maar waarlik ook wat heenwys na die Nuwe Testament. U ware hemelse optelsom wat U kom openbaar het. Ja, natuurlik aard sondig sal dit nie sin maak nie. Vir die Grieke 'n dwaasheid en ook vir die Jode. Maar U bring ons deur U Heilige Gees tot die geloof. Sodat ons juis die optelsomme van U woord kan verstaan. Dat ons die hemelse optelsomme kan begryp, dat ons U ewige optelsomme, die som totaal van U liefde kan besef. Dat hy wil wat sy lewe wil behou, sal het verloor. Maar hy wat sy lewe terwille van my verloor, sal het weer vind. En daarin sien ons die ware hemelse optelsom. En daarom is ons gebed, o Here, dat U ons as kerk sal lei, dat U ons as broeders en susters in die geloof sal lei, waarlik op ons knieë sal lei, kragtens U woord en gees, dat ons nie die verkeerde aardse optelsomme sal doen, soos die aardse prinse en mensekinders van hierdie wêreld nie, maar dat ons waarlik elke dag sal vra, na U wil, want U stippel U woord vir ons uit, U stippel U wil vir ons uit in U woord, want dit is die hemelse maatstaf, U woord is die lig vir ons pad en die lamp vir ons voet. Geef vir ons leiding deur U Heilige Gees, sodat ons die regte optelsomme sal doen, nie in onsself nie, maar juis in en deur U Seun Jesus Christus, want daarin, in Hom, lê die ware lewe. Hy is die som totaal van U liefde. En daarom bid ons ook dat U ons sal lei ook in die som totaal van U goddelike liefde. Help ons daartoe om Christus ontwille. Amen.